Hoe dikwels verwag ons nie van ons kinders om gehoorsaam te wees nie. En ons leer hulle gou-gou wat dit beteken. En ons help hulle om gehoorsaam te wees, deur dissipline toe te pas ensovoorts. Maar nou wonder ek, hoe gehoorsaam is ons as groot mense? Lees saam met my Filippense 2, vers 12 tot 13. My geliefdes, julle was altyd gehoorsaam, wanneer ek by julle was. Des te meer moet julle gehoorsaam wees, nou dat ek nie daar is nie. Julle moet julle met eerbied en ontzag daarop toelê om as verloste mense te lewe. Want dit is God wat julle gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. 'n Mens verwag tog van jou kinders om altyd gehoorsaam te wees. En dan veral ook as jy nie by hulle is nie. Want dit is eintlik waar daar die toets kom of hulle gehoorsaam is. En nou kom Paulus en hy pas hierdie selfde beginsel toe op gelowiges. Hy sê, julle ouens, weet toe ek saam met julle was, het julle maklik gedoen wat ek van julle verwag en dinge wat ek vir julle geleer het, was nie vir julle probleem nie ensovoorts. Maar nou moet julle dit doen al is ek nie by julle nie. Dan moet dit met ander woorde nie noodwendig iemand wees wat jou kan reghelp en jou daarop kan wys dat jy nou nie gehoorsaam is nie. Maar dat jy uit jou eie kan gehoorsaam wees. Dit is 'n manier van leef. En hierdie gehoorsaamheid is uiteraard baie meer as net aan die landswette en ander reëls en regulasies. Dit gaan hier om as 'n verloste mens te leef, want sê hy, dit is God wat ons gewillig en bekwaam maak om sy wil uit te voer. Met ander woorde, gehoorsaamheid kom van God af. En as ons dit nie gaan toepas nie, dan tree ons eintlik op teen wat God graag van ons verwag. En daarom is dit dikwels die rede vir 'n mislukte poging en daar is so baie voorbeelde. Ek dink baie keer is 'n huwelik wat op die rotse beland basies toe te skryf aan ongehoorsaamheid. Ongehoorsaam aan om die regte dinge te doen, om eerbied te betoon, om liefde te betoon ensovoorts. En daarom kom hierdie opdrag opnuut na ons toe. Groot mense, wees gehoorsaam. Meneer, mevrou, volwassene, wees asseblief altyd gehoorsaam. En loop mooi.